praat met wysheid. Spreuke 25 vers 11 sê: Goue appels in silwermonterings, so is 'n woord uitgespreek op die gepaste tyd. Die wysheidsliteratuur van die Bybel lê baie klem op die regverdige se woorde. Die volgende word onderstreep. Eerstens, woorde wat oorwoë en tydig is. Ons moet dink voor ons praat, die regte woord op die regte tyd gee. Ons moet op kwaliteit mik eerder as kwantiteit. Tweedens, woorde wat waar is. Leuns is totaal onwaardig vir 'n gelowige en sal jou lewe ondermyn. Derdens, woorde wat liefde oordra en opbou. Woorde is kragtig om te bou of te breek, te troos of te slaan, om lewe of dood te verkondig. Praat dus versigtig. Vierdens, woorde wat van volwassenheid getuig. Jou woorde gaan in elk geval wys wie jy is. Wees dus die persoon wat hom nie oor sy woorde hoef te skaam nie. En vyftens, woorde wat God eer en van hom getuig. Ja, ja, ja. Bid vir wyse woorde, goeie, opbouende, liefdevolle woorde, volwasse woorde wat God sal eer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, laat ek bekend wees vir sinvolle woorde, nie sinlose woorde nie, vir wysheid, nie dwaasheid nie. In Jesus naam. Amen. Die Here seën jou.